Hou net aan. Dis wat ek vandag vir julle wil verduidelik. Hou net aan. Ons is nou weer terug. Ja familie, dankie vir inskakeling. Lekker, dis lekker om weer met julle te kom praat. Vandag wil ek gou vinnig vir iemand bemoedig, baie vinnig om te sê, hou net aan. Hou uit, man. Kyk hier, daai problem wat jy face, that problem that you are facing in your life right now, that you feel, oh man, it's not working. Julle weet mos daai ding wat jy altyd voel, joh, maar dinge werk net nie uit. Jy try links, jy try regs. You are trying everything in your power to overcome this thing, but it seems that it never works. It seems that this thing is attacking you, this thing is destroying your life, and then you feel down and out. But I come to tell somebody, keep the faith. Hou moed. Keep your strength. Keep your trust in God. Hou jou vertroue in die Here. Laat niemand einde van die dag vir jou different sê nie. Jy kan sien in baie kom en baie gaan, maar bly jy getrou, hou jy moed einde van die dag. Een ding wat ek vir julle wil sê, dat God is nie mens dat hy sou lieg nie. As God vir jou iets beloof, dan gee God dit vir jou. As God vir jou iets gesê het wat hy gaan doen, gee God dit vir jou. As God beloof het dat hy gaan deurkom vir jou, gaan hy deurkom vir jou. Want hoekom? Jy hou aan. So ek sê vir u, daai probleem gaan uitgesort word as jy glo. Baie belangrik. Jy kan net dink aan dit, jy moet glo en vertrou met jou hele hart. En wys die Here dat jy vertrou op hom, man. Wys hom dat jy hou moed. Wys hom dat jy hou aan. Hou aan. Hou aan glo. Hou aan dit doen wat jy moet doen. Mens word moeg en mat, maar hy wat op die Here wag, hy kry nuwe krag. Dis 'n skripse. Wat die skripse tyd vir jou te sê, dat jy moet aanhou. Hou uit. Hou uit. Direk deur. Daai wedloop is naby, man. Moenie nou moed opgee nie. Hy wedloop is naby vir jou. Daai wedloop wat jy gedink het gaan nie werk nie, dit is naby vir jou. Daai wedloop wat jy gedink het, maar dis left and right, waartoe gaan ek? Ek wil vandag vir jou sê, come on man. Hy wedloop einde van die dag wat jy hardloop is nie te vergeefs nie. Hou aan. Vee bietjie die sweet af, is right, vee af die sweet, val so bietjie, sta weer op, hardloop aan. En een ding wat ek vir julle wil sê, baie belangrik van ons al, van my kant af en die kant af. Laat ons nie rondom ons kyk nie. Moenie angstig rondkyk nie. Hou jou oë gefokus op die wedloop wat jy moet doen, because jy moet aanhou. Hou net aan. Dis wat ek vandag wil sê. Ek hou van die song wat Joshua sing. Hou net aan. Hou net aan. Hy is naby. Hou net aan. Hou aan. Hou aan met dit wat jy moet doen. Hou aan met dit wat jy moet gee vir die Here. Hou aan met die goeie werk. Hou aan met die evangelie. Dit is die moeite werd. Maar jy moet opgee nie. Al draai Piet om, al draai Klaas om, jy hou aan. Jy druk deur because jy het gebeloof dat jy gaan hom dien. Jy het gebeloof jy gaan vertrou op hom. Jy het gebeloof dat jy gaan laat niks in jou pad staan. En vandag wat jou gaan laat mismoedig raak en nie aanhou nie. Hou aan man, familie. Sê dit vandag met iemand daar. Sê 'n comment daar. Gee 'n bemoediging, gee 'n skrip. 'n Skrip sit daar in die comment section. Ons is hier om mekaar te bou. En ons is hier om mekaar te vermaan in liefde. Maar ons moet die pad stap. Ons is amper daar. Ons is amper daar. Die mense in die vorige generation het ook gesê, we are almost there. They said that the kingdom of God have drawn near. And they have said it for ages. Let us, our generation, continue the good work, it says. The end is almost near, and we're going to keep on doing it, and we're going to keep on running. We are going to keep, we're not going to give up. Don't give up. Hou aan. En hou moed. Skep moed. Dat is my bemoediging aan julle, aan die familie en aan die ene. En as jy voel iemand moet dit hoor wat u wil hê moet hoor, gee die boodskap aan. Stuur die link aan vir die persoon. Stuur dit op hom op WhatsApp, stuur dit vir hom op Facebook. Sodat einde van die dag jy 'n verskil kan maak. Dat jy vir daai kan sê, kyk hier man, al is dit wat, Kyk hier, man, al lekker hoe, man, kyk hier. Jy hou aan, man. Jy hou aan. Want God is nie 'n mens wat iemand sal los en daar op die vloer laat lê nie. Dit is hoe ek hom ken. Hy tel jou op, hy sê: "Kom, almal wat bemoeid en belast is. Ek gaan vir jou rus gee." Hou net aan. Hou aan, man. Siel, hou aan. Druk deur. Jy gaan dit maak, man. Kom aan, man. Ek weet jy gaan dit maak, man. Ek sê vir u, jy is gemaak om dit te maak, man. Toe God aan ons dink en vir ons maak, toe sê hy, maar dis well done. Ek wil vir jou sê, well done, man. Jy het nie nodig om minder te voel as die next persoon nie. Ek wil vir jou sê, jy is net so spesiaal soos die next persoon. Dis hoe moet jy aanhou. Jy is ook nodig daar. Jy is ook een van die dag precious in die oë van die Here. You are also worthy in the eyes of the Lord to be saved. Dis kom ek vandag vir julle bemoedig. Hou net aan, familie. Moet laat niks vir julle, niks, absoluut nie niks vir julle terugsit om te vertrou en aan te hou nie, man. Hou net aan. Nou familie, ek hoop julle like die boodskap. As julle wil saam join, kom praat met ons in die studio. Laat my weet, ek gaan vir julle, dan stuur ek vir u 'n proper invitation sodat julle in die studio kan kom en saam met ons te kom praat. Ons het twee studio setups, ons het die enetjie en ons het een daai kant. So of dit casual gaan wees, gaan ons hier sit, lekker casual sit en gesels belang af wat ons gaan bereik en dan kan ons lekker ons almal saam in naam van die Here groot maak. En dan van die dag, ons kan nie skuil agter die nie, ons moet kyk hoe ons met mekaar lewe. Wees 'n lekker mens, man, daar buite, nee. En ek sien vir next time. Waar sien ek vir next time? Punks met Passie, jou eie channel, ons channel en ons sien vir next time. Bye bye. Love you. I'm out.